Ons gaan vanochtend weer lees uit die boek van Johannes, die Evangelie van Johannes, wat ook in die brief van Johannes weerspiel word. Het is amper asof hy diezelfde bekendstelling of voorwoord het waarin hy Jesus bekendstel. Maar ons gaan vanochtend net in die Evangelie van Johannes lees. Maar voordat ons saam lees, kom ons bid saam. Heere, as ons vanochtend die krib sien, die kruis, die oopgraf, die hemelvaart, en u wat die plek inneem op die troon, as koning, as heerser van hemel en aarde, dan sien ons die verhaal, die openbaring, die bekendmaking van wat werkelijk is, van die waarheid, en van waar ons inpas binnen die groot verhaal. Want die verhaal, Here, is een verhaal van liefde. Een verhaal wat ons nooi om deel te wees van u plan en van die koninkryk, van gemeenskap met u, met mekaar. En dit is vir ons mooi om te sien, en dit maak ons opgewonde, en maak ons vol vreugde, as ons opnuut vandag, by die Adventstyd, kan kyk, kan sien, en glo. En daarvoor wil ons u loof en prys. Dankie dat u dit vir ons kom wys het. Dankie dat ons dit kon sien en dat ons nog steeds vandag, elke dag, daarin kan vashou. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Johannes 1 vers, ons lees weer vanaf vers 1. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Dan gaan ons ook na vers 9. Die ware lig, wat elke mens verlig, was aankom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld, die wêreld het deur op hom stand gekom, en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eie mense gekom, en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar in almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Ons lees dit tot sover. Ons het verlede week stilgestaan by, ook by Johannes se bekendmaking, sy openbaring. As hy hierdie evangelie skryf, dan is dit om Jesus bekend te stel aan sy gehoor, om vir hulle te vertel wie hierdie persoon is. Maar dan doen hy dit anders as die ander evangelies. Dis amper asof die ander, die synoptiese evangelies, Matteus, Markus en Lukas, een autobiografie skryf van die historiese Jesus. En dit is ongelooflik kosbaar, ongelooflik belangrik, dat ons hier die context het van waarin Jesus op aarde geleef het. Die verhoudinge, die kultuur en die omstandighede wat geheers het. Want daardoor vertel dit ook vir ons van hoe Jesus reaksie was ten opsigte van die realiteite. Maar Johannes doet het een beetje anders. Johannes vertel, wil sê, Jesus is meer as een historische persoon. En dit is hoekom hy dan telkens begin om dit op te breek. Ons het verlede week gesê dat Johannes is Jesus sy voorbestaan wat miljoene jare is. Ontelbare jare, oneindige jare. Want Jesus was altyd daar. In die begin was hy
alreeds daar. As die woord, die logos. Maar dan gaan Johannes verder en wil hy dan vir ons oopbreek, dit is deel van die prentjie wat Johannes wil oopbreek, is om te verstaan dat Jesus nie net een persoon was wat gelewe het nie, wat God uitgekies het of aangeneem het. Daar is een hele teologie rondom die aanneem theorie, dat Jesus een persoonlijke mens was en dat God hom dan gekies het en aangeneem het as sy seun. Ons glo nie dit nie. En Johannes glo beslis nie dit nie. Johannes was Jesus die incarnatie van die levende God, van die woord wat mens gemaakt het. En dan as hy dan verder gepraat gaan om te verduidelik wie Jesus vir hom is, en ek, die uitdaging wanneer ons Johannes lees is om te hoor wat in sy hart leef, wie Jesus vir hom was. As waar is Johannes bezig om te getuig en te vertel hoe hy Jesus sien, en mens uit te nooi om te sê, kom kyk saam met my, kom ontmoet Jesus, die Jesus wat ek weer ken het. En behalwe dat hy hierdie nog altyd deel was van die drie eenheid, die Seun van God, gebruik Johannes die term dat Jesus die lig is vir die wêreld. Is as waar as Johannes sê, vir my, wanneer ek Jesus, dink aan Jesus, kyk na Jesus, besef wie Jesus is, dan kan ek myself nie voorstel hoe dit is sonder Jesus nie. Al manier hoe ek het kan verduidelik is, wanneer jy nog nie Jesus ontmoet het nie, wanneer jy nog nie deur Jesus die werklikheid, die waarheid, die openbaring van God gesien het nie, dan, vanuit my perspektief, leef jy nog in die totale donkerte. Weet jy nog niks? Verstaan jy nog niks? Ken jy niks? En maak hier die onderscheid. Maar wanneer jy Jesus ontmoet, dan is dit asof daar vir jou een lig opgaan, of aangaan. Dan is dit asof jy nou verstaan ek, en die lig wat aangaan is een goeie lig. Dit is soos een wanneer jy besef dat dit is hoe dit moet wees. Ek is blij dat dit is hoe dit is. Die openbaring van God is nie maar net om vir ons te kom wys wat is nie, maar om vir ons te kom wys dat dit wat is, wie God is en wat God se plan is vir ons, goeie nuus is. Dat dit 'n boodskap is wat God vir ons kom wys dat hy vir ons lief is. Dat God vir ons een plan het om vir ons een toekomst voor te berei. Vol heerlijkheid, waarin ons een deel in sy heerlijkheid. Een ewige lewe, een saligheid, beskryf die Bybel met ons. En as jy dit nie sien nie, as jy dit nie ontvang deur Jesus nie, dan leef jy nog asof die lig nie aan is. En dan sê hy een interessante ding, hy sê, te midden van hierdie werkelijkheid van Jesus, wat vir ons kom wys het, dat God sy plan is, die goeie nuus vir ons kom breek, en dat hy vir ons lief is, en ons wil deel maak van sy plan, is daar mense, wat het om nie erken het nie. Interessante woord, keuse, die keuse van erken. En ek wonder of hulle hom herken het. Het hulle herken dat Jesus die Seun van God is, die lig is, maar hulle erken dit nie. Kan dit wees? Kan dit gebeur? Kan een mens iemand herken? Sê, ek weet wie dit is, maar ek herken nie wie hy is. Ek aanvaar nie wie hy is nie. Ek wil dit nie aanvaar nie. En dan is die Bybel vol van hierdie mense, wat Jesus tegekom het, en hy noem hulle blinde leiers, siende blind, hoorende doof, hierdie weerstandigheid van, ek weet, Jesus is goed, en ek sien wie hy is, maar ek wil hom nie volg nie. En dan wonder mens, wat maak
dat mense hom nie wil erken nie. Dis in ons gewoon, ons kom wys, ons openbaring gebring, ons die waarheid kom wys, die weg, die lewe. Is amper asof mense, wanneer mense 'n lig aanskakel in 'n vertrek, nee, dis donker, dis nag. Mense sit 'n lig aan sodat jy kan sien, jy kan sien waar is die pad, jy kan sien wat moet doen, jy kan sien wat aangaan. Maar mense wat wegdrein sê ek verkies eerder hierdie donker pad. Ek verkies eerder om nie te weet nie. Ek verkies eerder om te raai en te voel waarheen ek op pad is. En dit gebeur. Dit gebeur in Jesus se tyd. En dit gebeur in ons tyd. En ek dink dit gebeur baie in ons tyd. Want ek dink ons leef in 'n tyd waar ons aandag afgerokkel word deur baie dinge. Ek en myself indink hoekom die fariseërs en die skrifgeleerdes nie die weerstandigheid gehad en Jesus nie wou aanvaar nie. Ons kry die disipel van die nag, Nikodemus, wat Jesus herken en hy gaan doen ondersoek en hy noem hy Jesus leermeester. En hy wil by Jesus hoor, wat gaan hy aan? Maar hy is bang om hom te herken. Want om Jesus te herken vir wie hy is, het bepaalde implikasies. Implikasies ten opsigte van jou plek in die samelewing, van die ruimte wat jy vir jouself geskep het, die naam wat jy vir jouself gemaak het, die posisies wat jy beklee, en allerhande goed. Dit het implikasies daarvoor. En dit is iets wat Johannes, wat Jesus eerstens baie goed besef het. Hy het gesê, dit is soos om jou kruis op te neem. Wanneer jy Jesus erken vir wie hy is, dan beteken dat jy neem 'n kruis, jy neem die implikasies daarvan saam met die skat. Is bereid om dit op te offer en die fariseërs en die skrifgeleerdes was nie bereid om dit te doen. Die disippels het aanvanklik ook nie heeltemal kans gesien daarvoor. Maar hier waar Johannes in die brief skryf, hoe vertel hy, hoe sê vir mense, dit is absoluut die moeite werd. Disippels wat so ingekoop het, so Jesus erken, dat hulle bereid is om vir Jesus te ly, gemarteld te word, te sterf. Want as jy eenmal vir Jesus erken, as jy weet wie hy is, as jy glo wie hy is, as die lig vir jou aangesit is, en jy sien die waarheid, kan jy nie weer terugdraai nie. Wil jy nie weer terugdraai nie. As jy daar die hoop het, as jy verstaan waaroor dit gaan, as jy sien wat God se plan is, en die disciples en Johannes, terwyl hulle weerstand kry van alle kante af, al die windrigtings af, en dan veral van die regering af, en van die kerk af, van hulle tyd, kom breek hy hierdie gedeelte op en sê, kom ek wys vir julle, hoekom? Kom ek wys vir julle, Jesus. En ek wys vir julle nie net die historiese Jesus nie. Kom ek wys vir julle nie wie Jesus was nie. Kom ek vertel nie vir julle net die autobiografie van hierdie persoon nie. Kom ek wys vir julle wie Jesus is. Jesus is die lig vir die nasies. Jesus is die een wat vir ons vandag, 2020, wat 'n lewende Here is, wat heers en wat op die opperste troon sit, wat vir ons lei, vir ons leer, vir ons wys. En dan sê die woord telkens, hou hom voor oë.
Kyk voortdurend na Jesus. Daarom het ek ook in die begin gesê, Advent is nie 'n tyd van die jaar nie. Advent is 'n tyd van die hart. Is 'n tyd van jou oë vestig op die begin en volleinde van ons geloof. Ons oë te vestig op Jesus Christus, ons oë te vestig op die lig, op die waarheid, op die lewe. Een van die eerste lesse wat jy doen of kry, hopelik as jy begin bestuur, is hou jou oë op die pad. En miskien moet jy vinnig die treespeeltjie kyk of die kantspeeltjies en observeer wat rondom jou is, maar hou uiteindelik jou oog op die pad. Jy kan nie jou oog te lang van die pad afhaal nie. Want jy kan nie raai waar jy ry nie. Jy kan nie raai waar jy is nie. Jy het nodig om constant jou oog en jou aandag te vestig. En het klink vir my asof dit is wat Johannes beskryf wat geloof is. Geloof is die discipline van om jou hand op die stuurwiel te hou en jou oog op die pad te hou en te weet waarin jy op pad is. Om te weet wie Jesus is en om hom te erken vir wie hy is. Ek wil nie vandag vir julle iets kom preek nie, maar ek wil eerder vir ons vandag vanoggend op nuut net weer 'n geleentheid gee. Die adventsgeleentheid. Geleentheid om saam met Johannes te kyk, wie is hierdie Jesus? Saam met Johannes te ontdek, hierdie Jesus is nie net 'n historiese persoon nie. Nie iemand van wie ons lees wat in die verlede was nie. Dis iemand wat ons hier en nou as lewende Here erken. As die lig erken. Dis die werklik. Dis die waarheid. En is moeilik vandag om te onderskei. Iemand stuur vir my in hierdie week weer 'n boodskapie van ek dink julle kry dit ook seker. Vaccines, inentings en anti-vaccines en weet oproepe van wat sê, dit is die geheime agenda wat agter dit is. Kry julle ook spoed? En dan vra hulle van my, wat is die waarheid? En ek weet nie. Ek weet nie of daar waarheid is. Ek hoop jy is die waarheid nie. Maar daar is baie goed wat ons nie weet nie. En om te onderskei tussen wat die waarheid is vandag, is baie moeilik. Ongelooflik moeilik. En daarom is my antwoord op hierdie vraag van om te verifieer, al waarvan ek seker is, of die sekerste ding wat ek kan weet, lê op 'n ander vlak. Lê op 'n vlak van openbaring. Waar iemand vir ons die lig aansit, vir ons kom wys. En hierdie lig wat aangesit het, baie mense het dit herken. Die soldaat voor die kruis het herken, werklik, hierdie is die seun van God. Maar om 'n stapje verder te gaan, te sê, ek erken hom. As my Here, as my verlosser, as my waarheid. Ek erken hom as my koning, om hom te volg, om hom lief te hê, om hom te dien. Ek erken hom as die een, as die koning van my lewe, koning van my hart. En dan is dit die sekerste ding wat ek vandag kan weet en kan sê. So seker is Johannes hiervan. So seker is Matteus en Markus en Lukas en Paulus en noem hulle op hiervan. Nie net dat hulle 'n YouTube kanaal gaan oopmaak en 'n relaas daaroor gaan hê nie, maar so seker dat hulle lewens daarvoor op die spel plaas. Hulle sê ek sal nie my lewe sal ek hiervoor prys gee solank ek hierdie waarheid kan vashou.
Dis die waarheid waarin ek wil vashou. Hou jou oë, hou ons oë. Dit is die raad, dit is die uitnodiging van Johannes. Herken hom. Herken hom. Here, ons dankie dat u vir ons en u koms na die aarde en u openbaring vir ons soos 'n lig is wat aangesit is sodat ons te midde van die duisternis, te midde van al die vrae en al die leuns en al die onsekerhede van wat nou eintlik die werklikheid is en wat die waarheid is en wat die lewe is, dat u dit vir ons kom aansit het. Sodat ons kan weet, so seker kan weet, dat ons alles as verwerplik beskou, sodat ons Jesus Christus kan ken. Daarom bid ons Here, dat U ons oë so sal vestig op die lig, op U, soos U ook Johannes en die disippels se oë gerig het en gevestig het. En ons bid, Here, dat U ons daarvan sal bewaar, van al die afleidings, die goed wat ons aandag aftrek. En ons is so gewoond daaraan, dat ons aandag afgetrek word. En ons is nie, Here, in die tye waar ons leef, miskien heeltemal ingeoefen, om hierdie versoekings die hoof te bied nie. Want alles lyk vir ons so nuut en vars en interessant en belangrik. Maar Here, daar's niks belangriker as om U te ken, die waarheid te ken en die lig te sien. Mag U lig skyn hier en op U. Laat U lig skyn, Here, oor Suid-Afrika. Laat U lig skyn oor die wêreld. Want Here, hoewel ons nie al die antwoorde het, weet ons dit, dat U is vir ons en niks sal ons ooit kan skei van U liefde vir ons. Maar dat ons saam met U op weg is, dat U vir ons 'n plan het, 'n toekoms het. En dit is ons hoop, ons enigste hoop, in lewe en in sterwe, en waarin ons vashou. Ons dankie daarvoor, Here, dat U vir ons die lig kom aansit. In hierdie adventstyd, maar Here, dan spesifiek, die adventstyd van ons hart. Amen. Kom ons nie net herken wie Jesus is nie, maar kom ons erken hom deur hom te bely, deur vir hom te sê, Here, ek ken U en ek wil U ken en ek volg U, ek kies om my lewe op hierdie waarheid te vestig. Ons doen dit deur hardop saam die apostoliese geloofsbelydenis te doen. Ons glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ons glo in die Heilige Gees. Ons glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Een van die mooiste verse in die Bybel vir my is daai gedeelte wat
sê julle sal goed doen om julle in hierdie dinge te bly te oefen. Julle oë te vestig op Jesus totdat die môre ster opkom in julle hart. En dit is die uitnodiging van Johannes. Nie net vir ons nie, maar sodat ons ook vir ander kan uitnooi om vir hulle te wys en te leer wat waar ons oë moet rig. En die Advent is iets wat gebeur met ons. Is daardie oomblik wanneer jy nie net herken nie, maar wat jy erken, wat jy sê dit is my waarheid. Môre ster het opgekom in my hart. En mag ons in hierdie Adventstyd die môre ster beleef. Mag die waarheid ons werklik vry maak. Mag ons die waarheid ons vul met 'n vreugde, met 'n opgewondenheid. Mag jou oë gevestig wees die pad vorentoe. Mag jy sien dat Jesus jou herder is, maar die weg vir jou baan, wat jou lei en wat weet waar hy met ons op pad is. Wat vir ons 'n heerlike, salige toekoms beplan. Mag ons oë gevestig wees op hom as ons saligmaker, ons verlosser. Wat ons die lig kom wys, kom aansit het te midde van die duisternis en onsekerhede, sodat ons die waarheid kan ken, die openbaring van God en sy plan. Mag u Advent in die hart beleef as die môre ster in die hart te skyn en opkom. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met en by ons elkeen wees en bly. Amen.